Hi, welkom by Wheelie Vroomstig. Aan jou gebring deur Wheelie. Ek is Jacques Erasmus. Ons is hier by Wheelie se warehouse en ons wil kyk wat beskikbaar is op Wheelie se vloer. As hy die tyd het aangebreek, jy is nou getroud, eerste kind is op pad, jy het 'n hond en jou pensel is so groot, hulle dink jy het 'n rugbybal by Sportsman Warehouse gesteel. Nou het jy 'n nuwe kar nodig want die GTI werk nie meer nie. Wel is heel eenvoudig. Toyota RAV4 CVT. Daar is motors wat spoed beloof, daar is motors wat status beloof en dan is daar die RAV4 wat jou iets beter beloof. Innerlike vrede en parkeerplek vir wheelies. Die 2019 RAV4 lyk soos daai ou in jou buurt wat altyd die gras sny in 'n kakie broek en Crocs. Selfversekerd, stabiel en klaar met drama. Die nuwe hoekige ontwerp sê ek het my lewe bymekaar. Selfs al het jy net gister jou baba se bottelmelk met die kar se windscreenwasser volgegooi. So jy het nou ontslaag geraak van die GTI. Nou vra jy vir my, hoorie, maar gaan die RAV4 genoeg krag hê? Wel hy gaan, hy het 'n 2 liter engine in wat ten minste 127 kW uitstoot en 205 Nm torque. Dis redelik genoeg, dink ek. Dis nie 'n renmotor nie, maar dis ook nie bedoel om te wees nie. Dis 'n voertuig vir mense wat sê ek hoef nie eers by 'n robot te wees nie, ek hoef nie my latte te mors nie. CVT staan vir Continuously Variable Transmission, wat in mooi Afrikaans beteken 'n radkas sonder ratte. Dis reg, geen eerste, tweede of derde nie, net een lang gladde rad in hakkies wat homself aanpas soos 'n slang op 'n warm teerpad. 'n Gewone outomatiese radkas het 'n klomp ratte van staal wat mekaar gryp. 'n CVT het eerder twee keelvormige katrolle wat met 'n metaalband of staalriem verbind is. Die katrolle kan van grootte verander wanneer die ene katrol groter word, word die ander kleiner. So verander die radverhouding voortdurend sonder om te skuif. Met ander woorde, in plaas daarvan om van eerste na tweede te spring, glip die verhouding glad aan. Jou engine kan dus altyd op die optimum toere bly, nie te hoog nie, nie te laag nie, net reg vir brandstof doeltreffendheid. So ongelukkig daai dae wat jy met jou lekker dik sonbrille rondry en Janie my kliphard in jou kar speel ons verby. Jy gaan nie so cool lyk soos wat jy met 'n GTI gelyk het nie, maar ek moet sê terwyl ek nou hier binne sit, ek dink nie ek lyk sleg nie. So ons almal weet Toyota weet hoe om karre te bou. Ek meen hierdie kar het 156.000 kilos op en as jy hier binne kan kyk, hy lyk ongelooflik goed. En ek moet sê die afwerkings is fantasties. Jy kan sien as jy 'n klein kind het, kan hulle hierso met hulle knick-knack vingertjies hier oral indruk en dit gemaklik wees om net af te vee. As jy agter die stuur sit, is dit soos meeste moderne karre. Jy kry alles wat jy aan kan dink. Die plastiek is fantasties. Dit is beter as Tanzanie se Tupperware bakkies wat sy altyd in jou verkoop het. Klim binne en jy voel onmiddellik soos iemand wat weet waar hulle kinders se immuniteitskaarte is. Daar is spasie vir alles, die hond, die stroller, jou midlife crisis en selfs daai pak doeke wat jy koop vir ingeval. Die sitplekke is gemaklik, nie 'n Ferrari gemaklik nie, maar ek gaan vir 6 ure in verkeer sit en my rug is steeds gemaklik. So, boetspasie. Wel, hierdie spreek vir homself. Hier is genoeg spasie vir ten minste 3 kinders agterin, plus jou skoonma en die Jack Russell. Die 2019 Toyota RAV4 2 liter GX CVT is soos 'n goeie eggenoot. Hy is betroubaar, voorspelbaar en al maak hy soms 'n vreemde geluid, jy weet hy is altyd daar vir jou. Dis nie 'n kar wat jou hart vinniger laat klop nie, dis 'n kar wat jou bloeddruk laer maak. So ek het vir jou gesê ek het 'n oplossing vir jou. Dit is nou daai ouderdom wat jy 'n vrou het, 'n kind het en 'n hond het en jy moet ontslae raak van daai GTI, maar dit begin nou eers lekker raak, want jy het nou 'n Toyota RAV. Dis dit vir Wheelie Vroomsdag. Ek skakel weer volgende week in om te sien wat ons gaan doen. En onthou, dit is nie moeilik om 'n kar te koop of te verkoop nie. Gaan net na wheelie.co.za.